Ek het nou gestaan en dink aan 'n stresvrye aftrede. So kom ek vat gou-gou 'n 5 minute breek so tussen die pak deur. Nou ek wil net bietjie gesels oor wat is 'n stresvrye aftrede? Ek is bang gewees om daai twee woorde in een sin te sit, want dit maak nie vir my sin nie. Stresvry, aftrede, finansies. Hoe kan dit kan net nie werk nie, want in vandag se lewe, as jy siek word, is daar bybetalings wat jy moet doen. Maak nie saak of jy 'n mediese fonds het nie, daar's altyd 'n bybetaling. Whatever moet gebeur, daar's 'n bybetaling. So dit is daai klein jakkalsies wat so in 'n mens se sakke grou, wat my laat wonder en vir my bekommerd gehad het oor, maar hoe gaan ek dit regkry as ek oud is, as ek nie 'n vaste maandelikse inkomste het nie? Hoe gaan ek dit regkry om te kan voorsien vir daai jakkalsies om vir hulle kossies te gee? Hi, ek is Elisna vir die van julle wat my nog nie ken nie. En ek het my hande op 'n program gesit wat my leer, wat 'n e-learning program is, wat my leer hoe om 'n online business te hanteer, hoe om marketing te doen. En dis awesomeness om te sien hoeveel info en hoe maklik dit actually is om dit te doen. Want jy het 'n stap vir stap guide wat jy het, wat jy kort videoetjies wat vir jou wys en wat vir jou leer en wat vir jou sê, weet jy wat, dis wat jy moet doen, dis hoe jy dit moet doen, dis wat jy hier doen, dis wat jy daar doen. En dan implementeer jy dit net. Dit is so maklik soos dit en wees consistent. En deur middel van consistent te wees, deur middel van dit te doen en just get up en show up en doen dit net, en dis 2 ure op 'n dag. En dit het regtig die verskil vir my begin doen. Dit het vir my die gemoedsrus gegee van, weet jy wat, ek hoef nie bekommerd te wees oor daai onvoorsiene uitgawes wat hier gebeur, en dit kom al soos 'n donderstorm bo oor jou. As die een kom, dan neek die laaste alles bo op jou. En daai maak dat ek kan sê, weet jy wat, ek is reg vir dit. Ek is reg vir daai onvoorsiene, want ek gaan nie meer op my aftrede net sit en net aanvaar, ek het my pensioen, ek gaan hierdie stelsel implementeer. Ek wil hê hy moet vir my inkomste genereer. So wanneer daardie jakkalsie kom en sê ek is honger, dat ek vir hom kan sê, hier is vir jou 'n stukkie brood, eet net en los net my geld uit asseblief. So as jy wil weet hoe die stelsel werk, as jy meer wil weet van hoe dit presies werk, is jy meer as welkom om vir my die woordjie gereed in die komment te los, en ek sal die inligting met jou deel. En as jy nog vragies het, by all means, is ek bereid om vir jou te verduidelik. En moenie wag tot môre toe nie. Môre is dalk te laat. Begin vandag, want ek moes al